Hallo allemaal en baie welkom hier so by Farmspace Properties. Ek is in die hartjie van die Vrystaat, hier so in Verkeerdevlei. Prachtige plaas wat in die mark is. Ek praat met die eienaar vandag, Kevin Kloete. Net so 'n bietjie om te hoor waar ons staan. Dit lyk soos 'n veilingkraal waar ons is, wat ons wel by is. Maar ons is ook op 'n baie mooi beesplaas. So kom ons hoor bietjie. Kevin, jy het 'n rukkie terug begin boer. Jy het met boerhans geboer. Dis reg, ja. So 17 jaar terug. En ons staan ja, soos jy sê, hier binne in 'n veilingscentrum, eintlik. Baie goeie geriewe hierso. Ons het in die begin, toe ons met die boerhane geboer het, baie spoelwerk gedoen, baie geteel, en so 5 produksie veilings persoonlik hierso van ons eie beeste deur hierdie kraal gesit. En dan het ons ander veilings ook gehad, wat die ouens hier by kom hier het. So ons op een stadium so 8 veilings per jaar hierso gehou. Afgelope tyd nie so besig nie, want ek is besig met ander besighede, en ja, ek het nou die besluit geneem, dit is tyd nou om aan te beweeg, die plek te verkoop en aangaan met my ander ding in my lewe. Okay, Kevin, net so, as ons nou sommer praat van die plaas, dit is 'n verskriklike mooi beesplaas, ons gaan nou bietjie praat oor die veld en so, kom ons gaan bietjie deur die opstel en die opstal en die, en dit wat hier is, die infrastruktuur. Wil net hier binnen het boonbehalwe in hierdie veilingcentrum hierso, hierachter is 'n saal wat ons ook gebruik het vir troue en partytjies en alles om uit hier. Die saal is baie beter as die sale in ek self so verkeerde vir. So die plaaslike mense gebruik het en ek het baie navraag, maar ek verkoop, of ek sê ek hier die somme behal, enige iemand uit nie, want ek is nie self altyd hier so om toesig te hou. Maar daar is 'n geleentheid hier so om die saal uit te hef, sekere funksies. Hierachter het ons voerkraal, so 4 voerkrale, en as jy so 1 beeste op 9 vierkante meter hou, dan kan jy so 300 beeste hierachter met jou eie voerkraal. En dan gaan ons so daar achter bykie om, daar is 'n klein hospitaalkampie, om sekere beeste te hanteer as nodig is. Daar is een paar store daar, is een groot sinkstoor, so net oor die 700 vierkante meter, lekker groot is, pas lekker op plaas, as een werkswinkelkie, en dan kom ons om daar by die huis, achter op die huis is een slagpaal, ek gebruik nie die slagpaal nie, maar dat is seker vir ander mense, vir jou eie gebruik, en dan net achter die huis is een quarantainestasie, een goedgekeerde quarantainestasie, waarmee persone of embryo's of selfs levendige beeste in en uit die land kan in of uit vervoer. So die geriewe wat hier is, en dan natuurlijk voor, is al die veilingskrale en daai te begoed. En hierachter ook is een groot infrastruktuur om beeste te hanteer, trukgange, weegskale, so dinge wat hulle noem wagon wheel, ding is waar jy beeste kan opdeel en uitskyp, dis so ek daar. So dis 'n paar randse vir infrastruktuur hierso, en ek het nog nooit so op enige ander plaas in hierdie land so infrastruktuur gesien op een plaas nie. So dit is, ek is baie trots op het, maar ongelukkig, ek het nou op stadium in my lewe gekom, ek wil ander dinge in my lewe doen, so ek wil nou die plaas verkoop en aan beweeg met my lewe. Kevin, baie dankie vir jou tyd. As jy belangstel in, as jy hou van boer, en jy wil het bykie meng met besigheid, hier soos die ideale geleentheid, infrastruktuur, ongekend, wat ek nog op jou beesplaas gesien het, rarig, baie mooi, 4 slaapkamer, baie netjies huis, so ja, indien jy meer wil weet oor die plek, asseblief, die boer is 2 nommers, 1 is myne, Rutger le Roux, ander 1 is Jan Ackermansen van Remax. Gee asseblief enige een van ons 2 'n lykie, as jy meer wil weet, praat met julle, en dan ook enige ander agent wat belangstel om hierdie plek saam te bemark. Sal sien as hierbo klik is daar 'n link na 'n toer toe, die die hele plaas deur kan gaan, jy kan bietjie op, jy kan hier inkom, jy kan kyk hoe lyk het hier binne, en jy kan so ook het vir ander kliënte wys. Geef my 'n lykie, ek help julle daarmee. Tot volgende keer, groete.